Vader is heerlijk. En natuurlijk, daar die reën kan het nie anders nie. Ons hoop ek aan alles besoekers, welkom hier. As jy gewonder het, hoe lyk iemand wat 55 jaar gelede in matriek was, sien ek allemaal kyk aan al die. Baie, baie welkom julle. Dit is vir ons wonderlik dat julle naweek op hierdie manier afsluit. Ek neem aan as jy afsluit, want gaan dan nog iets gebeur vir my. Net om middag slaap nie, en terug gaan. Nee, baie, baie welkom julle. En hulle het lang terug al beplan aan hierdie naweek en ook gevra, het was vier jaar al, of een van hulle klasmaatse man nie asjeblief die woord vanoggend kan bedien nie, so die lees hanker. Dankie dat ons vanoggend vir jou man, Dr. Frans hanker, op die preskou kan net, ek gehoor het is Dr. Frans, toe sê ek dadelijk, ja, ja, my pad met hom kom lang. My eerste gemeente in Kimberley het ek vir Frans leer ken, as een man wat rechtig na my in die Heere leef, en passie het vir die kerk, en ook vir die kerk na buiten. En daare jare het hy begin met, dit was sy visie en sy droom, en ek onthou, dit was nie makkelijke pad nie, maar hy begin met een organisatie genaamd Goeie Christus, waar hulle sendelinge opgewaai het, in Afrika aangesteer het, en hy sê net nou vir my, dit die organisatie het intussen nou gealgemeer, gealgemeer, het my daai woord lekker nie, maar jy weet wat ek bedoel, met operatie mobilisatie, en ja, dit stuur ons net sendelinge in Afrika in. So Dr. Frans, baie, baie dankie dat hy volgend hier is. Hy blijf daar in die vulk, hy nie te ver van hier af nie, hy is een groot rankervier. Dit was al te ver reis nie, maar die rest van julle wat nou dat ook ver met reis, baie, baie sterk, ons het ook vir julle gebid volgend. Ek geloof dat julle in die naweek te geseen sal wees en julle pad terug huis toe. Ons tegniekoor en woners, baie welkom ook aan elke van julle, wat volgend weer die uitsending inskakel en natuurlijk later via die YouTube kanaal. Ons is altyd lekker om te weet, geloof dat ons van ooral oor skakel in, en is in die geest saam met ons. Broers en sisters, enkele aankondigings wat ek nog verder vir julle wil uitlig. Daar is die spitbraai vrijdag 26 april, daar is nog kaartjies beskikbaar, gaan lekker aan wees, heerlijke muziek daarby, bring gesin saam, en daar is maar ook een beperkte aantal kaartjies, want jy die grootte van die, wat is Benio in Afrikaans nou weer? Benio, dankie. Goed, ja, dan ook een Benio. Ja, en dan die, ons groot leidingsweek, kan jy dink, is alweer na die tijd van die jaar nie, maandag 25 maart, elke aand tot donderdag aand 28 maart, om 6 uur in die kerk, is een tijd van stilwoord, is een tijd van reflecteer, tijd waar ons net weer mooi gaan dink, van wat het Jesus Christus vir ons kon doen aan die kruis. En dit loop uit op vrijdag ochend natuurlijk, ek het ons goeie vrijdag dienst, hier in die kerk, 9 uur ochend, en dan saterdag, oude gewoonte, 4 uur tot 6 uur, het ons paasmusiek in die kerk gebouw, so jy kom net enige tyd intussen 4 uur of 6 uur, of die hele tyd as jy wil, en jy kom sit net en is rustig en jy luister prachtige paasmusiek. En natuurlijk opstaan op sondag, daarna die sondag ochend. Dan sal jy ook opleid dat daar is plante beskikbaar, so vanaf die 23ste, of ja, die 23ste, saterdag 23 maart, word daar plante uitgehaal, struike, en dis nou hier, as jy ons paaikie afstap, mensraadse kant toe, tweede helft van die paaikie, is daar struike, en plante uitgehaal word, en in die muur daar, dit gaan maar oor sekuriteitsredes, ons wil meer skoon en oopmaak, maar hier is die ding, as jy graag plante wil hee, jy kan volgend al gaan kyk wat daar is, en so belangstelling, dit is gratis, en as jy wil hee, dan kan jy dit kom optel, maandag 25 maart, op dinsdag, en dan daar sal die rest dan verbeide word. Ai, André, dit is die tyd waarna jy al so lang al uitsien, want het voel vir jou, ek is heel tyd net verhoog, maar nou is jy kom, so asjeblief, gaan ver, ek sit af jou voort. Nee, ek het rechtig baie geniet, en ek het André is dat hy sy die gasie uit 20 maart tot 2 april.
is nou nie daai om te doen luister, wat is dit? Nee, ek gaan net rus, dan sê jy. My sisters, dan is daar hele koffie en thee na afloop van die erediens vanoggend. Jy is baie, baie welkom, dit sal in die saal wees vanoggend. En dan gaan jy dit na die tijd saam met ons. Ons is in sy teenwoordigheid. Nie net nou nie, maar elke oomblik, elke seconde, elke minuut van die dag en nag is hy by ons. En as ons vanoggend hierdie kers aansteek, dan is dit net om vir ons daarin te herinner. Hoe voel dit vir jou of vir my soms of ons liggies maar flou brand? Die Here se lig brand helder. Mag hierdie lig vanoggend ook vir jou en vir my daarin herinner. Terwyl ons so sit, kom ons sing dan 'n toewydingslied. Wees stil aan die Heilige Gees. Thank you.
Goeiemôre. Ek moet nou sê, ek kon nou nie anders ter vanoggend om daaraan te dink, toe Don nou hierdie my so bedraad met die mikrofoon, met die pleister, selfs die pleister op my gesig ook, en ek het nog een mikrofoon hier op voor my bors. Toe dink ek aan een gemeente waar ek op een stadium gepreek het in Oos-London. En toe ek die eerste keer daar preek, toe het hulle nou so in amper soos een kopstuk gehad wat die aansit, maar dit is een dikkerige ding, baie prominent, swart. So jy sien hom vreselik duidelik en is een ongemakkelijkerige ding op jou kop te hee. Maar dit is in elk geval wat hulle toen over my gee en ek sit hom so op my kop. En ek sê vir die gemeente voor ek begin, ek wil net vir julle sê, ek het op een stadium, ek is baie lief vir pere en ek het met pere te doen gehad op my dag. So ek voel nou vanoggend soos een perd. Dit voel asof ek het halter aan het, met hierdie ding wat julle nou aan my kop gesit het. En toe preek ek een jaar daarna weer by die gemeente, maar toe in die tussentijd het hulle nou al technologisch een bykie vernieuwe, en hulle toe nou een baie fijner, dunner dingetje wat hulle op jou kop sit, wat so vleeskleerig is. En toe ek hom nou op my kop sit, toe dink ek, maar ek behoor daarom seker nou een of ander opmerking hieroor te maak, want dit is nou nie meer dieselfde as wat het was nie. En ek sê, ek wil daarom net vir julle sê, baie dankie vir hierdie verandering, want ek voel nou nie meer vanoggend soos 'n perd nie. Maar toe sit die dominee so, daaromtrent seker waar Steve hulle sit, en hy sê, hard en duidelik, sodat die hele gemeente kan hoor, ja, maar jy lyk nog soos 'n perd. So ek kan nou nie help nie, ek voel elke slag baie nederig, as hierdie goed aan my aangesit word, want dan besef ek weer, iemand het op 'n stadium gedink, het lyk nog soos 'n perd. Maar Steve, baie dankie vir die verwelkoming. Dis vir my een besondere voorreg, natuurlijk om vanoggend hier te kan staan op hierdie prachtige barokkansel en in hierdie wonderlijke ou historiese gebouw. Eerstens natuurlijk omdat dit een speciale geleentheid is. Dis die 55-jarige reunie van 1969 se Quagga Matrix, waarvan my vrou Elise dan nou een was. Maar dit is verder ook vir my een baie speciale geleentheid, omdat Elise familie en my familie een baie, baie lang verbintenis met hierdie gemeente en met ander woorde ook met hierdie kerkgebouw het. My pa is in hierdie kerkgebouw gedoop. My skoonpa het hier van Leeuwkloofse wêreld afgekom en hy het belydenis van geloof hier in hierdie kerkgebouw afgelê. Hy het by sy oom geloseer, hy was ook 'n oud Quagga, tot matriek, en sy oom was dominee de Villiers, die ou sendeling dominee, wat hier waar die kantore nou is, dink ek, was die ou pastorie, en daar het my skoonpa tot matriek, het hy daar geloseer, en was hy deel van hierdie gemeente. Hy was baie jare lang, was hy op die kerkraad in hierdie gemeente, totdat hulle Bergsig gemeente afgestig het. Elise het belydenis van geloof in hierdie kerkgebouw afgelê. En ek en Elise is in hierdie kerkgebouw getroud. So ons het 'n verbintenis met die gemeente en met die kerkgebouw van meer as 100 jaar. Nou nie persoonlik natuurlik nie, maar die families. Lang verbintenis wat het baie spesiaal maak. Ek het nou gewonder, as ek vanoggend vir jou sou vra, wat dink jy is die vraag wat die meeste gevra sal word, wanneer mense vir 'n lang tyd mekaar nie gesien het nie, sê nou maar vir 55 jaar, toe hulle laas in matriek was. Wat sou die vraag wees, wat die mees algemene vraag sou wees, wat vir mense gevra word, of wat mense sou vra, na so 'n lang tyd wat hulle mekaar nie gesien het nie? Ek wonder, wat sal jy sê? My antwoord is amper so, want ek het gedink, die vraag kan dalk so klink, dit is, wie is jy nou weer? Wie is jy nou weer? En mens kan seker nou aan twee moontlike redes dink, hoekom jy so 'n vraag sou vra. Dit kan wees dat die persoon wat die vraag vra, nou na 55 jaar, sy geheue of haar geheue nou nie meer so lekker is nie. So dit kan een moontlikheid, een rede daarvoor wees. Maar die ander moontlikheid natuurlik kan wees dat die persoon aan wie die vraag gevra word, het so onherkenbaar verander met tyd, as mens dit nou sagkens kan uitdruk, dat het nodig is om te vra, wie is jy dan nou weer?
Ek kon bijvoorbeeld een paar maanden geleden niet eerst my strooijonker se courantfoto kon ek hom nie herken nie. En ek het toe daarna gedink, en hy was een bekende springbok atleet, allemaal het geweet wie sy, en ek het toe gedacht, nee, seker maar my geheue, en nou nie sy veranderde voorkoms wat die probleem geskep het nie. Maar ek gaan nou vanoggend die gevaar loop, dat jy jou miskien vir my kan vererg. Want ek gaan vir jou een vraag vraag. Ek gaan vir jou die vraag vraag vanoggend. Wie is jy nou weer? Kom ons bid. Heere, ons is hier saam. Ons noem dit 'n eredienst. Ons noem dit 'n eredienst, Heere, omdat ons deur ons teenwoordigheid en ons saamwees as gelowiges, deur ons sang en deur ons gebede en deur die skriflesing en deur die skrifverkondiging, Heere, sommer net deur ons gedagtes en alles wat ons doen hier so saam vanoggend, wil ons eer aan U bring. Wil ons U lof verkondig deur ons saamwees. Wil ons letterlik U lof besing. Maar Heere, as ons so by mekaar is by U erediens, dan is ons ook daar omdat ons wil hoor wat U ons wil sê. Wat U uit die woord vir ons wil sê, en ons is so bewus daarvan, Heere, dat U woord so makkelijk maar net 'n geslote boek bly, maar net 'n klomp swart lettertjies op wit papier. As U nie deur die Heilige Gees daaroor waai nie en dit lewendig maak nie, Heere, dan is dit eintlik kragteloos. So ons is vanoggend by mekaar omdat ons in U teenwoordigheid is en daarom die verwagting het dat ons van U gaan hoor wat U deur die Heilige Gees en deur die woord vanoggend vir elkeen van ons wil sê. Heere, ons wil luister kollektief as gemeente, maar ons wil ook luister as individue, as persone, as mense, elkeen met sy eie story. Praat asseblief met ons, Heere, ons luister. Amen. My vraag was, wie is jy? As ek het nou 'n bietjie korter kan stel, wie is jy? En elkeen van ons sal natuurlik ons nou antwoord hê op hierdie vraag. Sommige van ons sal antwoord deur hulle name te gee of hulle familienaam of hulle van met ander woorde, die familie waaruit hulle kom. En omdat dit nou by 'n reünie geleentheid is, as ek nou 'n skoolvoorbeeld kan gebruik, dalk sal jy jouself identifiseer deur jou te verbind aan een of ander, miskien 'n incident of iets wat in die skool plaasgevind het. Miskien sal jy sê, ek is die een wat op 'n stadium daardie ding gedoen het waarvoor ek hierdie vreeslike pak slaag gekry het, of dalk sou jy sê ek was in die A-klas of in die B-klas of ek was in hierdie sportspan of ek was 'n prefek of hoe ook al, enige iets wat jou dan nou sou onderskei dat iemand sal weet wie is jy dan nou eintlik. Maar hoe jy nou ook al op die vraag reageer, sê iets van hoe jy jouself en met ander woorde ook jou identiteit sien. En selfbeeld of identiteit is 'n baie belangrike saak. Daar was selfs 'n program op RSG, as ek reg onthou, wat hier oor gegaan het, hulle het dit genoem, wie is ek? Want, verbeel jou net vir een oomblik, jy het geen identiteit nie. Jy is soos iemand wat aan totale geheueverlies ly. Dis byna 'n ondenkbare situasie. En ons sê mos gewoonlik dat mense wat sukkel met hulle identiteit, het 'n identiteitskrisis. En dit beteken dat die persoon nie verstaan binne sy of haar konteks wie hy of sy werklik is nie, of verward is of onseker is oor wie hy of sy dan nou eintlik werklik is. Identiteit. Ek wil my vraag so effens verander en ek wil dit nog 'n bietjie meer persoonlik maak. En miskien raak dit nou nog 'n bietjie meer ongemaklik vir jou as jy die vraag hoor. Ek wil vir jou vra, wie dink jy is jy? Wie dink jy is jy? Jou antwoord is belangrik, want hoe jy jouself sien, bepaal grootliks hoe jy optree en hoe jy lewe. Mense leef meestal vanuit hulle verstaan
van wie hulle is. Kom, ek noem een voorbeeld of twee. As jy jouself sien as 'n sakeman of 'n sakevrou, dan tree jy gewoonlik ook op soos 'n sakeman of 'n sakevrou. Jou identiteit beïnvloed jou gedrag. Maar hier is nou 'n naweek by 'n reünie, so laat ek 'n skoolvoorbeeld gebruik. Ek was self vir 'n tyd lank 'n onderwyser, maar mense sê mos as jy 'n onderwyser is of was, dan tree jy altyd op soos 'n onderwyser. Identiteit beïnvloed jou gedrag. Of nog 'n voorbeeld, as jy jouself altyd sien as 'n slagoffer, dan tree jy gewoonlik ook op soos 'n slagoffer. Jou identiteit beïnvloed jou gedrag. En studies het al aangedui dat selfs nasies of volke se gedrag en hulle optrede in lyn is met hulle unieke identiteit. So het Italianers en Zulus en Nederlanders en Russe en Amerikaners en selfs Afrikaners het 'n eie soortige volksidentiteit. En oor die algemeen tree hulle ook dan nou daarvolgens op. Want hoeveel keer het jy nou al gehoor hulle sal sê hierdie persoon is 'n typiese Jood of hy of sy is 'n typiese Griek. En die opmerking word normaalweg afgelei van die persoon se gedrag. Identiteit bepaal dus normaalweg mense se gedrag, se lewensbeskouing en meestal ook hoe hulle hulle lewensdoel verstaan. As iemand 'n identiteitskrisis het, dan sal hy meestal ook onseker wees oor sy lewensdoel, waarom hy hier is. Maar nou is die vraag, is dit ook waar op geestelike gebied? Is ons geestelike identiteit ewe belangrik? Of dalk nog belangriker? Beteken dit dat ek en jy behoort te leef van ons, vanuit ons identiteit as 'n Christen? En indien dit so is, dan beteken dit om te weet wie ons as Christene is, behoort 'n groot en selfs 'n bepalende invloed te hê op hoe ek en jy optree, hoe ek en jy dink en hoe ek en jy elke dag leef. Want identiteit beïnvloed jou gedrag. En dit beteken ons moet weet wie ons is as God se mense om te kan leef as God se mense. Maar wie dink jy is jy? Nou, waarom so 'n tema? Vreemde tema, nê? Waarom so 'n tema by die reünie naweek? Wel, omdat dit oor identiteit gaan en omdat die Bybel en veral die Nuwe Testament baie klem lê op ons identiteit. Wie ons is en hoe ons is. Die Bybel gebruik nie minder as 96 beelde om ons te beskryf nie. Dalk selfs meer. En elkeen van hierdie beelde of metafore sê iets van ons identiteit. En dis ook van hoe ons leefwyse as gelowiges behoort te wees. En een van die mees algemene uitdrukkings in die Nuwe Testament, wat 'n volgeling van Jesus, dis nou ek en jy, wat ons beskryf, ons identiteit beskryf, is die uitdrukking in Christus. Dis hoe die Bybel jou en my identiteit beskryf. In Christus. Maar nou is dit so dat ons as Christene baie keer Bybelse uitdrukkings gebruik wat ons self nie mooi weet wat dit beteken nie. Self nie eintlik weet wat ons daaruit moet aflei nie. 'N Mens kan dit dalk Christelike retoriek noem, dink ek. En ek dink die uitdrukking in Christus is een daarvan. Jy kan dit maar gerus toets. Vra maar 'n bietjie vir 'n medegelowige wat in Christus vir hom of haar beteken. En jy sal waarskynlik verstom wees oor die antwoorde wat jy gaan kry. Maar dat dit 'n kernuitdrukking in die Nuwe Testament is, dit lei geen twyfel nie. Net in Paulus se briewe alleen kom die uitdrukking in Christus of in hom of in die Here kom 164 keer voor. Die legendariese teoloog John Stott het gesê, dit is eintlik nie moontlik om die Nuwe Testament goed te verstaan as jy nie 'n goeie begrip het vir die uitdrukking in Christus nie. Nou net so verwoestend, soos wat 'n algemene identiteitskrisis is, net so ook 'n geestelike identiteitskrisis.
En ik denk ons allemaal weet, ons is in een tijd waarin baie mense leef met de geestelijke identiteitscrisis. Want alles lijkt nou so onzeker deesdae, so vreemd, so verwarrend. Die oude geloofswaarhede, kom ons sê nou maar van 55 jaar geleden, dit word deesdae bevraagteken grootliks. En is dan ook geen wonder dat baie christene vra oor hulle identiteit vandag nie. So kom ons kyk 'n bietjie wat skryf Paulus aan daardie moeilike gemeente in Korinthe oor hulle identiteit. Ek dink dis 'n gemeente wat nodig gehad het om iets te hoor van hulle identiteit. Ek gaan lees uit 2 Korintiërs 5 van vers 14 tot 20 uit die 2020 vertaling en jy kan maar dit volg op die skerm. Die liefde van Christus dryf ons, omdat ons tot die insig gekom het, dat, indien een vir allemaal gesterf het, allemaal dan gesterf het. En hy het ter wille van allemaal gesterf, zodat die wat leef, nie meer vir hulself sal leef nie, maar vir hom, wat ter wille van hulle gesterf het, en opgewek is. Gevolglik ken ons van nou af niemand meer na sy uiterlike nie. Selfs al het ons Christus eens na die uiterlike leer ken, ken ons hom nie meer so nie. Daarom, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepping. Die ou dinge het verby gegaan, kyk, hulle het nuut geword. En dit alles, met ander woorde, hierdie nuwe lewe, hierdie nuwe identiteit, dit alles kom van God af, wat ons deur Christus met homself versoen het, en aan ons die bediening van die versoening gegee het. Dit bestaan daarin dat God in Christus die wêreld met homself versoen het, deur hulle nie hulle oortredings toe te reken nie. En hy het aan ons die boodskap van versoening toevertrou. Ons tree dan op as gesante ter wille van Christus, asof God self deur ons 'n beroep op julle doen. Ons pleit by julle om Christus ontwil. Laat julle met God versoen. Gaan net tot daar lees. Nou, wat Paulus hier verduidelik, is eintlik, kan een mens maar sê, die sleutel tot een nieuwe leven. Dus alsof hy hier in een paar verse van ons eindelijk beskryf hoe alles nou rechtig eindelijk in mekaar steek. Dis eindelijk wat hy hier doen. En ek gaan probeer verduidelik. Alle mense, ook ek en jy, word met 'n geestelike DNS, kan ek het maar noem, gebore wat ons geërf het van ons oervoorouers. Almal van ons is so gebore met daardie DNS. Kom ons noem dat 'n Adam en Eva identiteit, 'n Genesis 3 identiteit, 'n sondeval identiteit, 'n eie ek identiteit. Dis waarmee ons gebore word. En met hierdie identiteit waarmee ons gebore word, draai alles rondom onsself. Ons leef ook eintlik maar net vir onsself. Dis hoe dit is. En die enigste manier hoe ons van hierdie identiteit ontslaa kan raak, is om dood te gaan. Daar is nie 'n ander manier nie. Dis die enigste manier. En dit het Jesus namens ons gedoen. Hy het aan die kruis gesterf, het ons gelees in vers 14 en 15. En ons oordink ons nou juist weer in hierdie lydenstyd precies dit. En dit wat hy gedoen het, impliseer dat ons en ons Genesis 3 identiteit ook gesterf het. Dis weg. Maar net soos wat ons saam met Jesus gesterf het, beteken sy opstanding ook vir ons nuwe lewe. Ons word nuwe mense, vers 17. Nuwe weergebore skepsels. Nou met 'n nuwe in Christus identiteit. Mense wat nou nie meer soos van ouds vir hulle self leef nie, maar vir Christus, sê vers 15. As nuutgemaakte mense het ons die ewige lewe. Mense met 'n nuwe selfdefinisie. Mense eintlik met 'n nuwe selfbeeld. Dis wat gebeur. Nie 'n selfbeeld wat op die uiterlike dinge gebaseer is nie, sê vers 16, of op wat ander mense van ons dink of wat hulle van ons sê nie, maar 'n selfbeeld of 'n identiteit wat gebaseer is op wat Jesus gedoen het en wat God van ons sê. Ons is nuwe mense. Die ou dinge het verby gegaan, kyk, dit het alles nuut geword. Ons is anders as wat ons was.
Ons denk anders. Ons praat anders. Ons doen anders. Ons leef anders. Een nieuwe identiteit is die begin van een Christens nieuwe leven. Iemand sê, een totaal nieuwe entiteit met een totaal nieuwe identiteit. Zonder een nieuwe identiteit bly mense maar net zwervers zonder richting en zoekers wat nooit vind. Maar een nieuwe identiteit is niet iets wat ons zelf moet of kan bewerkstelligen. Nie. Dit is niet iets soos een nieuwejaarsvoornemen nie. Dit is niet iets waaraan ek kan werk nie. Dit is niet iets wat ek kan verdien nie. Dit is alles die werk van God, het ons gelees in vers 18. Een nieuwe identiteit is die resultaat van die Heilige Gees se werk. Wie denk jij? Is jij? Wat nou? Als die uitdrukking in Christus dan nou zo belangrijk is, als dit jou en mijn identiteit als gelowiges beschrijft, wat betekent dit dan? Wat betekent dit? Wel, voor het begin betekent het natuurlijk niet letterlijk om in Christus te wees nie, binnen in hom te wees nie, sê nou maar soos kleren in een kast nie. Dis nie wat het betekent nie. Nee, dit betekent om organisch met Christus verbind te wees, met hom verenigd te wees, soos een ledemaat vast is aan een lichaam of soos een lood aan een wingerdstok. En daarom is die onderscheidende teken van iemand wat in Christus is, is een persoonlijke verhouding met Jezus. Nou, ek weet niet hoe jy jouself vanochtend sien nie. Misschien is jy positief oor jouself. Maar ek weet verseker, hier is ook mense in hierdie kerkgebou vanochtend, wat niet goed voel oor hulle self nie. Wat iewers langs die pad seer gekry het. Wat verwerp voel. Wat voel hulle is niks werd nie. Omdat iemand dit al vir hulle gesê het, of dit misschien net geïmpliseer het. Maar hoe jy ook al vanochtend oor jouself voel, en hoe jy ook al vanochtend oor jouself dink, en hoe jy ook al reageer op die vraag wat ek vir jou vraag, wie denk jy is jy? Ik wil jou vanochtend bemoedig en ik wil jou aanmoedig om te leven met jouw nieuwe identiteit. Jouw God gegeven in Christus identiteit. Want het gaat ten diepste niet over wat ik en jij van onszelf denkt niet. Het gaat ook niet over wat andere mensen van ons zeggen of wat hulle van ons denkt niet. Het gaat over wat Christus voor ons gedoen heeft om voor ons een nieuwe identiteit te geven. In Christus identiteit. Verbonden aan hom, verenigd met hom, in een verhouding met hom. Maar dan denk je nou, ja, ik hoor nou wat hy alles sê, dit klink maar nog steeds net na een klomp typische theologische taal. Wat betekent dit nou rechtig voor mij? En als dat die vraag is wat op die oomblik in jou gemoed is, dan wil ik vragen dat jy vir 2 of 3 minuten baie fijn sal luister. Fijn sal luister wat sê Godse woord voor ons met ons in Christus identiteit. 10 beloftes waarin jy kan vasthou vanoggend. 10 beloftes wat jy vir jouself vanoggend moet toeëien. Jy gaan op die skerm die verwysings naar die skrif sien. Die eerste een: in Christus skenk God aan jou genade. In Christus het God jou al voordat hy die wereld geskep het, het hy jou al uitverkies. In Christus kan niks en niemand jou ooit van Godse liefde skei nie. In hom is jy verlos van die houvas van sonde, en ontvang je vergifnis daarvan. In Christus wordt al ons beloftes wat ons van God ontvang het, voor jou gewaarborg. In Christus is jij geheilig en afgesonder en daarom geroep
In Christus voorzien God rijkelijk in elke behoefte volgens zijn wonderbaarlijke rijkdom. In Christus hou die vrede van God wat alle verstand te boven gaan. Wacht oor jouw hart en jouw gedachten. In Christus ontvang je die genadegave van die eeuwige leven. En die laatste in Christus zal je een dag uit die dood opgewerkt worden. 10 beloftes uit Godse woord. Ek het begin deur te sê, ons identiteit bepaal ook grootliks hoe ons levensdoel verstaan. Daar die eeuwoue filosofische vraag, wat maak ons hier? Waarom is ek en jy hier? Hier op hierdie aarde, waarom is ons hier? En ek hoor onlangs iemand vertel dat Anton Rupert vir hom gesê het, die lewe is verniet, maar jy lewe nie verniet nie. Nou waarvoor lewe ons dan? Die gedeelte wat ons gelees het, eindig dan nou juist met daardie vraag, sy antwoord. Vers 19 en vers 20. Met ons in Christus identiteit is ons sy agente van genade, soos wat Bonhoeffer dit uitgedruk het. Mense wat die goeie nuus moet leef en dit verkondig. En daarom gee ons in Christus identiteit sin en betekenis en doel aan ons levens. Een mens kan sê, wie ons is, bepaal waarom ons hier is. In Adam leef ons voor ons eie eer en ons eie belang. In Christus leef ons tot sy eer. Dis in ons niet gemaakte geestelike DNS om voor hom te leven, vers 15, om te leef as sy gestuurdes, vers 20. Maar vers 19 en vers 20 gaan verder als om net die levensdoel van in Christus mensen te beschrijven. Paulus sluit af met de boodschap van mensen wat nog met de oude identiteit leven. En ik zal niet weten, want ik ken baie min van jullie. Maar misschien is hier ook vanochtend zo'n persoon of personen in die kerkgebouw. Luister dan hoe smeek Paulus bij die Korintiërs. En per implicatie ook bij jou. Hij zei: om Christus ontwil, laat jullie met God verzoen. 1969, 2024, 55 jaar, oud kwagas, Reunion George. Misschien is er die onderwijzer in mij wat vanochtendse boodschap in een sin wil proberen opsom. En met al die gevaar wat zo'n poging inhou, gaan ek toch proberen om dit te doen. Een een sin opsomming waarmee ons die rest van ons reis kan aanpakken. Ek en jij het een in Christus identiteit om daardoor sy identiteit bekend te maken. Kom, ek sê dit weer. Ek en jy het 'n nuwe in Christus identiteit, om daardoor sy identiteit aan die wêreld bekend te maak. Wie dink jy, is jy. Amen. Kom ons bid. Here, eindelijk verstaan ons so min, verstaan ons so min eindelijk van hierdie transformatie wat u bewerkstellig om ons nieuwe mensen te maken met een nieuwe identiteit, met een in Christus identiteit. En Heere, dan moet ons ook vanochtend belei dat so baie keer dan slaan daar die ou identiteit waarmee ons geboren is so makkelijk weer deur. En dan leven ons maar weer voor onszelf en focus ons weer op ons eie belang. Heere, vergewe ons daarvoor. So my gebed is, as ons nou hier uit mekaar uitgaan na hierdie naweek, Heere, dat die vir ons sal help, om met groot vreugde, met groot oortuiging, met groot enthousiasme, te lewe as mense,
met een nieuwe identiteit. Een in Christus identiteit. Amen. Kom staan en dan sluit ons af met ons lofsang. Ontvang die seën van die Here, mag die genade van ons Here Jezus Christus, die liefde van God, onze Vader, en die teenwoordigheid, die bekrachtigende teenwoordigheid, die bemachtigende teenwoordigheid van die Heilige Geest, met elkeen van jullie wezen blij, zodat ons kan leven als mensen met een nieuwe in Christus identiteit.